Kom ek wys julle hoe maklik is dit om enige poster wat jy sien wat in Engels is, te vertaal na Afrikaans toe met AI en hoe om AI goed aan te wend vir dit. Ek het 'n baie mooi stukkie in Engels gesien en wil dit in Afrikaans hê. So ek druk print screen, merk dit en dan copy ek dit en ek gaan paste dit eenvoudig in my Copilot en ek vra vir hom "Translate the attached graphic", graphic verkeerd gespel en hy kan dit lees, so al te oulik, to Afrikaans. Toe besluit ek, okay, nee, ek gaan vir hom sê "from English to Afrikaans" en jy kan enter druk of jy druk op die swart pyltjie daar. En in sekondes gaan hy daai postertjie se Engels vir jou in Afrikaans vertaal en dit is te pragtig. Kyk net hoe mooi. Ek check dit altyd gou deur om te kyk dat dit grammaties reg is. En AI gee vir jou altyd onder baie interessante voorstelle van wat hy kan doen. So hy kan vir jou, hy vra, "Moet ek vir jou 'n visuele weergawe maak hiervan?" Dan copy ek dit net, ek paste dit onderin, ek pas gou die sinnetjie aan dat hy sin maak, soos in "Plaas asseblief hierdie stukkie in 'n visuele weergawe." En dieselfde wat jy gedoen het dan bo, as jy klaar dit getik het, ek sê net vir hom daar die oorspronklike grafiese styl. En dan druk ons net enter. En oor 'n paar minute gaan hy vir jou dit pragtig oorsit. Jy download dit, gaan klik op die download button bo, open file en dan gee hy vir jou daai Engelse postertjie wat jy gehad het in minute in 'n Afrikaanse postertjie. Okay, die sonsondergang wat hy van praat is nie so pragtig nie, maar dis mooi.